Kry sielerus met pastoor Martha Klein by die Fontein van Vrede, Sondag 2 uur. Goeiedag, luisteraars. Baie welkom by vandag se program. Ek bedien vandag vir u die woord: Moenie dat chaos jou verhinder om God se rus binne te gaan nie. In die skrifgedeelte waaruit ek bedien, is Hebreërs 3 vanaf vers 7 tot vers 19. Ek wil vir u aanmoedig om, wanneer jy kansie kry, sommer die hele Hebreërs 3 en Hebreërs 4 te gaan deurlees. Luisteraars, ons lewe in 'n wêreld vol chaos. Ons weet hoe dit lyk buite. Daar's soveel ekonomiese druk, siektes, konflik en onsekerheid om ons. Elke dag as 'n mens na die nuus kyk, hoor jy van oorlog wat aan die gang is. Ons sien van korrupsie, werkloosheid en rondom ons sien ons hoe gesinne uitmekaar uitval. En dalk miskien gaan dit in jou eie huis ook so dat jou eie gesin sukkel om die mas op te kom. Soms voel die storms van die lewe net te veel en dit voel asof dit ons gaan insluk. Kyk na jou bankrekening, jou gesondheid en jou kinders en jy vra: Here, waar is U? Die Bybel is baie eerlik oor chaos. Dit probeer nie wegsteek dat daar magte is wat teen God se orde werk nie. In Jesaja 51 vers 9 lees ons: Ontwaak, ontwaak. Trek sterkte aan, o arm van die Here. Ontwaak soos in die ou dae, in die geslagte van die voortyd. Het U nie Rahab verpletter, die draak deurboor nie? En hierdie beeld van Rahab verwys nie na die vrou wat in Josua gehelp het om die Israeliete in die stad in te laat kom nie, maar na mitologiese simbool van chaos, 'n draak, 'n monster wat wanorde bring. Jesaja roep uit: Here, doen wat U gedoen het. U het Rahab verpletter. Dis, sê hy, U het chaos oorwin. En nou draai ons na Hebreërs 3 vers 7 tot 9. Daarom, soos die Heilige Gees sê: Vandag, as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie, soos in die verbittering op die dag van versoeking in die woestyn, waar julle vaders my versoek het. Hierdie skrywer waarsku: Moenie dat chaos jou ongelowig maak nie, want dan kan jy nie God se rus binne gaan nie. Die Israeliete het God se stem gehoor. Maar toe die woestyn chaos kom, die honger, die dors en die onsekerheid, het hulle hulle harte verhard. Hulle het gesê: Is die Here onder ons of nie? En hier is die kern. Chaos toets jou geloof. As jy toelaat dat chaos jou hart verhard, mis jy die rus wat God vir jou beloof. Hebreërs 3 vers 7 tot 8 is 'n oproep tot onmiddellike gehoorsaamheid. Nie te wag tot môre toe of tot wanneer dit makliker raak nie, maar vir vandag. Waarom toets chaos ons harte? Ons lees in Psalm 95 vers 7 tot 9 en hierdie gedeelte word in Hebreërs herhaal: Vandag, as julle sy stem hoor, moenie julle harte verhard soos by Meriba, soos op die dag van Massa in die woestyn, waar julle vaders my versoek het. Die probleem was nie die uiterlike nood nie, maar hulle innerlike geloof. En dan herinner Jakobus 1 vers 2 tot 3 ons: Ag dit louter vreugde wanneer julle in allerhande versoekinge val, omdat julle weet dat die beproewinge van julle geloof volharding bewerk. Chaos is nie 'n toets nie. Dit is nie daar om ons te breek nie. Dit is daar om ons geloof te suiwer. Jesaja 51 vers 9 roep: Ontwaak, arm van die Here. Het U nie Rahab verpletter, die draak deurboor nie? Hierdie chaos wat God oorwin het in die verlede, wil hy weer vir ons kom oorwin. Psalm 46 vers 2 tot 3 sê, daarom sal ons nie vrees nie. Al wankel die aarde en al skuif die berge in die hart van die see. God bly ons toevlug. Maar chaos kom en bring versoeking om te twyfel. Is God nog in beheer? En ek dink baie van ons vra daai vraag as ons soms sien hoe dit in ons land gaan. Ons vra, sal hy vir ons voorsien? As jy na jou beursie kyk, na jou bankrekening, na jou koskaste, en jy kyk na jou lang lys van dit wat jy nog moet doen, dan vra jy vir jouself die vraag af, sal hy voorsien? Maar die woord sê, hy is sterker as enige chaos. Wanneer jy chaos sien, onthou dat hy het chaos verpletter. Hy het die see oopgemaak en hy het Christus uit die dood uit opgewek. Elke keer as chaos jou wil laat twyfel, spreek Jesaja 51 vers 9 oor jou situasie. Ontwaak, arm van die Here. Here, wys my u krag in my lewe. Hebreërs 3 vers 12 waarsku: Pas op, broeders, dat daar nie in iemand van julle 'n bose, ongelowige hart is, wat van die lewende God afvallig word nie. En later in Hebreërs 4 vers 1 tot 3 sê hy: Laat ons dan vrees, dat terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog van krag is, iemand van julle miskien agterbly. Want ook aan ons is die evangelie verkondig, net soos aan hulle. Maar die woord wat hulle gehoor het, het hulle nie gebaat nie, omdat hulle nie met geloof gepaard gegaan het by die wat dit gehoor het nie. Want ons wat geglo het, gaan die rus binne. Die volk het nie ingegaan nie. Slegs 2 van die mense wat uit Egipte uit gegaan het, het eintlik in die beloofde land ingegaan. Hoekom het hulle nie? Vanweë ongeloof. In Psalm 95 vers 11 sê: Daarom het ek in my toorn gesweer, hulle sal nie my rus ingaan nie. Wat beteken God se rus? Dit is nie 'n Sabbat nie, maar 'n geestelike toestand van vrede, vertroue in God se volkomme werk. Matteus 11 vers 28 sê: Kom na my toe en ek sal julle rus gee. Dit is 'n voorproef van die ewige rus in Christus. Maar ons word gewaarsku dat ongeloof sluit die deur na daardie rus toe. Jesaja 26 vers 3 sê: U bewaar hom in volmaakte vrede, wie sy gedagtes op u gefestig is, omdat hy op u vertrou. As ons God nie vertrou nie, kan ons nie daardie vrede kry nie. Markus 4 vers 40 sê: Toe die storm woed, vra Jesus: Waarom is julle bang? Hoe is dit dat julle geen geloof het nie? Die storm was nie die probleem nie. Hulle ongeloof was. Chaos wil ons geloof steel, want sonder geloof is daar geen rus nie. Jy kan in die kerk wees, jy kan Bybel lees, jy kan selfs bid, maar steeds onrustig wees as jy nie vertrou nie. Jy kan fisies rus, soveel soos wat jy wil, maar geestelik uitgeput wees. Rus kom nie deur omstandighede nie, maar deur geloof in God se beloftes. Elke dag as jy voel jy verloor jou rus, vra: waar het ek opgehou om te glo? Wat sê God se woord oor my situasie? Romeine 15 vers 13 gee vir ons die sleutel. Mag die God van hoop julle vervul met alle blydskap en vrede deur die geloof. Nou, hoe hou ons vas wanneer alles rondom ons wil losruk? Wanneer hierdie storm heers en dit letterlik voel asof ons uitmekaar geskeur word. Hebreërs 3 vers 14 sê: Ons het deel aan Christus gekry, as ons net die begin van ons vaste vertroue tot die einde toe vashou. Die skrywer van Hebreërs beklemtoon volharding. Dit is nie 'n eenmalige besluit nie. Dit is 'n daaglikse keuse om vas te hou aan Christus, selfs wanneer die chaos jou wil losruk. Hebreërs 10 vers 23 sê: Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou, want hy wat dit beloof het, is getrou. Ons hou vas, nie omdat ons sterk is nie, maar omdat God getrou is. Filippense 1 vers 6 skryf: Hy wat 'n goeie werk in julle begin het, sal dit voltooi tot die dag van Jesus Christus. Hy sal jou help om vas te hou. Hy gaan jou nie los nie. En hoe hou ons vas? Deur jouself te herinner aan God se dade, soos wat Jesaja 51 vers 9 sê, hy het chaos oorwin, hy het chaos verpletter. Psalm 77 vers 11 sê, ek sal die dade van die Here gedenk. Ek sal dink aan u wonders van ouds. Ons moet geloof uitspreek oor ons situasie. Dood en lewe is in die mag van die tong. Wanneer chaos jou wil laat twyfel, spreek: God is groter as hierdie storm. En vermaan jouself, vermaan mekaar elke dag. Hebreërs 3 vers 13 sê: vermaan elke dag, sodat niemand volhard word deur die misleiding van die sonde nie. Geloof groei in gemeenskap. Moenie alleen veg nie. Dink aan 'n bergklimmer wat aan 'n tou vasklou. Die tou is Christus. Die wind waai, die rots is glad. Maar as jy los, val jy. Jou veiligheid lê nie in jou krag nie, maar in die tou. Hou vas. God sal probeer om jou belydenis los te maak. Maar elke dag moet jy kies: ek hou vas aan Christus en ek vertrou sy beloftes. En ek herinner myself dat hy het raap, hy het chaos verpletter. Hy het die dood oorwin en hy sal my dra. Romeine 8 vers 38, 39 gee ons die sekerheid. Want ek is oortuig dat geen dood of lewe of enigiets anders ons kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus is nie. Chaos sal kom, maar raap is reeds oorwin. Moenie dat chaos jou ongelowig maak nie. Hou vas aan Christus, sodat jy sy rus kan ervaar. Ek wil vir ons afsluit met 'n gebed. Here, ons kom vandag voor U as mense wat soms deur chaos oorweldig word. Storms van onsekerheid, vrees en twyfel. Maar Here, ons kom verklaar dat U is groter as die storm. U is sterker as enige mag van wanorde. U het die see oopgemaak. U het die dood oorwin. En Here, U sal ons dra. Hemelse Vader, Papa, ons bid. Ontwaak in ons lewens, o arm van die Here. Breek elke ketting van ongeloof. Maak ons harte sag, sodat ons die stem hoor en gehoorsaam sal wees. Gee ons die genade, Here, om vas te hou aan ons belydenis, om elke dag te kies om U te vertrou. Here, bring ons in U rus. Daai vrede, Here, wat alle verstand te bowe gaan. Laat ons nie net hoor nie, maar glo. Nie net glo nie, maar volhard tot die einde. Ons verklaar saam met Hebreërs: Vandag, as ons u stem hoor, sal ons nie ons harte verhard nie. Vader, vandag kom ons nie en ons kom vra dat u die storm sal stilmaak nie. Ons vra, Here, dat u ons sal leer om u te vertrou te midde van die storm. Here, dat ons sal leer om u hand te vat, styf teen u te loop en te vertrou en te weet dat u ons liefhet. En Here, dat ons in daardie liefde en daardie waaragtige vaste vertroue die rus sal vind. Ek loof en ek prys die Here vir u goedheid, u guns, u liefde, u almag. In die naam van Jesus Christus. Amen.